I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you. What you see is a body crafted to perfection, a pair of legs engineered to define the laws of physics, and a mindset to master the most epic of splits. Julle het tog nie regtig gedink ek gaan split nie. So ek gaan 'n epic split maak. 'n Epic banana split. Eerste, gaan ons gou die throwing method doen. Big city plans. Too busy at a border to think of yo. So dan sny jy hom mooi in die middel. I don't know who you think you said you are, but I can't get far, far, far. Wat dan die volgende stap, het jy room nodig, vol room roompie. Partykeer spuit hy. Verrassingkie wat jy nie geweet het jy by kry nie. Dan gooi hom nou in die bak. En hoe stadiger jy die room ingooi en hoe vinniger jy hom klits, hoe vinniger raak hy room. Daai ander ding. Klits. Klits hom. Ek hoop jy neem my muscle op. Ja, roompie. So voor ons die room gebruik, vat jy eers ander roompie wat jy in die vrieskas gesit het, 'n roomys. Nou kyk, ek haat skottelgoed was. So jy maar vat nou sommer die roomyslepel. Roomys, ons het myself dan die een is net gevries. Vat jy maar nou sommer hier skep die room uit, want jy het net een lepel om te was op die ou einde. Dan klits jy nou maar die room so daaroor. Enige gekleurde dingetjie wat jy nou van hou. Skud jy hom sommer nou net so in die hand. Nou proe of hy reg is, gooi jy. As jy hom nie in die hand wil gooi nie, dan gooi hom sommer so uit die doos uit. Vat jou raspertjie en jy vat nou 'n chocolate. Rasper jy nou maar so half chocolaatjie oor. Nou, in jou vingers rasper jy, eet jy maar die laaste stukkie. En nou laastens om die epic in die split te sit. Hier is jou flitsse vir hierdie week. Vancouver het besluit om alle doorknobs, die een wat jy draai, te verwyder en dit te vervang met die lever, die een wat jy afdruk. Hoekom? Sodat ou mense wat sukkel om die draaibeweging te doen, nou net kan druk en dan is hulle in by 'n deur. Yes, slim mense, hè? Slim. En dan moet jy nie vergeet om 'n draai te gaan maak op Fok of Polisiekar se webwerf nie. Hulle gee hulle heel eerste album. As jy met vuur speel, sal jy brand. Verniet weg. Want hulle is 10 jaar in die industrie, so hulle sê dankie en hulle gee dit en ek wil net 'n nota maak dat ek net vir almal die album download vir Kersfees. Dis nogal 'n cool Kersgeskenk. Op my kop getatoeëer. Ek probeer net vasgehou aan wie ek is. En die woord vir 2013 is uiteindelik aangewys. Selfie, wat beteken as jy 'n foto van jou self neem, is aangewys as die woord van 2013. So as dit die woord van 2013 is, wie neem dan die beste selfies? Something's got you down. Hierdie dude doen. Something got you down. Cheer up. Something's got you down. Something got you down. Kom met hieronder laat weet vir ons wie jy dink is die beste selfie taker of die worst selfie taker, of as jy wil, post 'n link en wys vir ons jou selfie. En so gepraat van selfies, wat gebeur as 'n hond homself in die spieël sien? Hierdie gebeur. Growing up, but you've been watching too much. Nou kyk, ek is nie iemand wat gekant is teen adrenalien en spring van goeters af en daai persoonlik sal ek dit nie self doen nie, maar jy weet, each to its own. Hierdie vrou vat dit net 'n stapie verder. Sy het besluit om te bungee sonder 'n cord. Watching too much TV with Kyk die vol video hierso. Ek raak sommer op my senuwees alweer. Buckle up now, son. Growing up, you've been watching Nou is dit tyd vir jou what the flits. Daar het onlangs 'n app uitgekom genaamd the Invisible Girlfriend app. Nou wat dit doen, is dit gee vir jou 'n girlfriend wat nie regtig bestaan nie of 'n boyfriend, depending on whatever you want. Maar dit hou jou ouers en jou familie van jou rug af. Hierdie girlfriend, sy bel jou, sy text jou, sy los vir jou voicemails en julle is FBO. Facebook official. So klik jy onder, subscribe, doen jou ding, MK Flits, MK TV. Ja, jy ken die drill teen hierdie tyd. Ons sien jou by die bar.